Izak, baie welkom op DKT, man. Baie dankie. En baie baie geluk met Vreesloos, die splinternuwe album. Baie dankie. Ja, trots. Jy sê vreesloos, maar sekerlik is daar een ding wat vrees aanjaag. Wat sal dit wees? Kyk, ek het nou net vir Bakkies Botha ontmoet. So vreesloos geld glad nie in daai konteks nie. Jy meen as hy haar nommers begin uitroep al langs jou in die lyn staan, is daar miskien. Ja. Jy sal nou nie in 'n bar gaan en nou dink jy gaan nou vreesloos wees en 'n Bakkies Botha aanvat nie. So dit is in dieselfde konteks. Weet jy nee, ons bakkies nie. Ek sien daar's 'n paar verrassings op die album. Een van hulle is gewees toe ek heel tot die einde luister, Jebone Smit. Ons Vader. Is dit nie jou broer? Ja, dis my jongste boetie. Kyk, van kleins af sing ons nou in die kerk en ons harmoniseer en gaan te kere. En toe het my ma uiteindelik opgegee en gesê doen maar net julle eie ding, jy luister nooit vir my nie. So ons harmoniseer en sing saam al van kleins af en dis maar wat ek groot geword het. So ons het besluit kom sit op die album. Maar goed vir jou om hom in te bring op die album. Dis my lekker. Dis familie. Is julle familie naby? Ek weet jou pa, is hy 'n NG Dominee? My pa is 'n NG Dominee, ja. En jou ma is 'n musiekonderwyseres. Dis korrek. Nou wat het hulle gesê van die rooi mankini? Op Survivor. Was daar nie huis? Was daar om die etenstafel haar gepraat? My ma het gesê ou boet. So ek weet daarom nie so mooi nie. My pa het gesê, weet jy, dis alright hoor. Ja, wat? Hy het ook een. Nou luister, so gepraat van Survivor. Is daar enige ander realiteits-TV-program wat jy al ooit aan gedink het om in te skryf vir? Ek sal saam met my vrou The Amazing Race doen. Want ons sal wen. Stry hulle nooit nie? Want daai mense op Amazing Race stry altyd. Ja, maar ek luister altyd. Ek stry nie terug nie, ja. En die goeie man, Izak Davel. Luister, dan act jy ook natuurlik. Jy het al 'n hele paar rolle vertolk. Ons onthou jou van Scab op die Goalie. So van Scab op die Goalie na Regardt en Getroud met Rugby en 'n paar rolle in die middel. Watter een was die naaste aan die regte Izak Davel? Ja, ek dink dis so 50% aandele in Scab gehad en so 50% aandele in Regardt ook. Regtig? Kyk, Regardt is 'n stil ouetjie en het nie baie gepraat en ek is ook so. As ek tussen mense wat nog nie ken en dan is ek tjoepstil. En dan maar by Scab was die dansery was maar ek. Dit was ek is 'n danser. So hy is so 50-50. En wat natuurlik, jy weet, handig te pas kom as dit kom by optree. Jy hou van optree, van lewendig sing om jou album gaan jy op pad vat? O, verseker. Ons sit nou hoeka en besluit waar, wat en hoe. En hoe ons gaan doen. Ek wil 'n bietjie anders doen. Nie gewoonlik kom ons gaan hou konsert en sing nie. Ek wil 'n bietjie kyk of ons dansers kan inbring. Ek weet nie, so 'n bietjie 'n dance workshop doen voor die tyd en dan die gehoor in die konsert sit die aand. Maar ons maar kyk. Miskien moet jy so 'n stukkie van Scab terugbring, so 'n bietjie oogmerke, ja, die tannies 'n bietjie skok. Ja, dalk hou hulle daarvan, hè. Dank. Izak, dis ongelooflik lekker gewees om jou op DKNT te hê. Baie geluk met Vreesloos, alles van die beste in die nabye toekoms. Hoop ons sien gou weer. Baie dankie vir die voorreg. Baie baie dankie.